30 kg in 3 maande. Jy kan dit ook doen. Kom ek wys jou hoe. Ons gaan 3 etes maak in 20 minute. Dit is keto, dis low carb, dis lekker. Ons gaan 'n eieromelet maak en 2 curry hoendergeregte. So ons gaan begin met 'n halwe koolkop op te chop. Dit is omtrent so 'n liter en 'n half kool. As jy dit gaan doen, ons het een groot ei wat ons gaan rasper en een groot rooi appel wat ons gaan rasper. Ons het ook aromat, kaas aromat nodig en dan het ons ook Italian herbs nodig vir die resep. Layer jou kos in jou pan. Eers die eie onder, dan die kool bo op dit, die appel heel bo laaste op en dan maak jy dit net toe en jy los dit tot dit gaar word. So halfpad deur gaan ons Italian herbs opgooi en dan ook so 'n bietjie aromat van kaas. Nou gaan ons ons eieromelet aan apart maak. 2 geklitste eiers in 'n aparte pan. Gaan jy net lekker warm maak en dan gaan jy jou omelet kook. Right in the middle of the night. I'll breathe the air of the midnight fairies. Every daughter and the secret she carries. With a stomping boot and a harmony bright.